Ba welkom julle reg so in hierdie video gaan ons bietjie begin kyk na vermenigvuldiging en deling van ehm um, desimale berekeninge. OK, ek weet dit was nou eintlik bedoel vir jy weet twee deurlopende dae, maar ek gaan dit nou alsing een slag doen. En die belangrike ding hier is is daar's twee metodes wat ons gebruik. Ehm um, een wat ons doen vir die maal van desimale en een wat ons doen vir die deel van desimale. En ehm um, right. So, eerstens maal met desimale. So wanneer ons maal met 'n 100, dan sit dit nou maklik. So as ons maal met 'n 'n oh, uh, 10, 'n 1000, 'n 100 of wat ook al, dan tel jy net die nulles en jy skuif die komma, jy weet, na reg soveel keer soos wat dit is. So in enige geval 3 keer, 1 2 3. So dit is 470. Dis 'n maklike eenetjie, nê? Daar. So ehm um, dis 'n eenvoudige een, want jy ehm uh, 0,47 x 1000 dan kry jy 470. Alraai. Maar kom ons sê jy maal hierdie twee met mekaar. Dan tel jy hoeveel want ek wil ek wil eintlik sê 23 maal 1. Maar nou tel jy die desimale. Jy sê oké, okay, om hierdie 'n heelgetal te kry moet ek die komma 1 twee keer skuif en om hom te 1 te kry moet ek hom twee keer skuif. So altesaam met 'n komma 4 keer geskuif. So nou maal jy dit en jy kry 23. Maar nou moet jy, maar dis 23,0 nê. Nee? Nou moet jy daai komma, jy toe jy die komma vier plekke na regs geskuif om dit so te kry. Nou moet jy vier plekke na links skuif. 1 2 3 4. So die antwoord is 0,0023. En ons kan dit kyk ook 0,23 maal 0,01 gee vir my 0,0023. Alraight. As ons gaan kyk na 5.3. Weereens, ons gaan die komma een keer moet skuif en as ons die komma een keer skuif dan kry ons 223 maal met 5. Alraight. Nou, hoe gaan ek dit nou doen? Jy ja, jy kan dit nou opbreek in deeltjies. Jy kan sê 5 maal met 200, 5 maal met 20, 5 maal met 3 en dit als bymekaar tel of jy kan dit mos nou op die ou manier doen. Presies so. 5 maal die 1e is 15. 5 maal 20 gee vir my 100 en 5 maal 200 gee vir my 1000. Ons plus dit bymekaar en ons kry 1115. Maar onthou ons moet hy komma 1 skuif om dit 223 te kry. So die antwoord moet ons 1 terugskuif. So jou antwoord is 111,5. Alraight. Baie belangrik. So dit is hoe jy maal van desimale doen. Dis eintlik baie maklik, nê? Nee? So weer eens hierdie ene, ons moet die desimaal 1 skuif sodat dit 305 is mal met 12 dan so 305 maal met 12 en dan kan ons gaan sê ok 12 maal met 5 gee vir my uh, 60 alrite so weer eens is ons nou moes so gaan skryf soos kry 60 12 maal met 0 is 0 en 12 maal met 300 is 3000 600 nê 3600, uh, 3600 En nou plus ons sit by mekaar dus 3660, maar ons het die komma 1 geskuif, so ons moet die komma 1 terugskuif. So jou antwoord is 366. So 30,5 maal 12 gee vir my 366. Right, so net gou om dit als by mekaar te vat. Wanneer jy vermenigvuldig met desimale, dan skuif jy die komma totdat en jy tel hoeveel moet ek elkeen skuif? sodat hulle almal heel getalle is. Dan tel jy hoeveel keer moes jy die komma geskuif het? Daai antwoord ehm um, moet jy dan maal jyle, maar die antwoord moet jy weer terugskuif om dit te kry. 'n Ander manier om daarna te dink is om te sê as ons gaan kyk na 5.5 'n ander manier om dit sê is En die vraag, hoeveel desimale plekke is daar? Daar is 1 2 3 4 5. So dit beteken my antwoord moet ook ehm um, 1 2 3 4 5 desimale plekke hê. Alrite, so dit is die ander manier hoe jy daarna kan kyk. Jy kan gesê dit die vraag, hoeveel desimale plekke is dit? 1 2 3 4. So my antwoord moet ook 1 2 3 4 desimale plekke hê. En dan kan jy nou ehm know, um, uh jy uh, weet dit gaan uitmaak. Maar in die geval het ons 3 maal met 8 so 3 maal met 8 gee vir my 24. So dan begin jy 24 en dan moet jy net die res invul want jy weet hy moet vyf desimale plekke hê. Alrite, maar hoe doen ek deling? Kan ek deling op dieselfde manier doen? Nee. Daar's 'n ander metode as dit kom by deling. Nou wat regtig hierso staan en ek gaan vir jou twee metodes wys as dit kom by die deling van desimale plekke. Maar die een metode is waar jy gaan skryf ons het 12,45 gedeel deur 100. OK. Nou as ek hierdie nou het so, dan ok, as ek deel met 10, 'n 100 of 'n 1000 dan is dit maklik want jy skuif ons net die komma. Nou deel skuif die komma na links. As jy maal skuif jy komma na regs. So ek moet nou net 1 2 opskuif. So my antwoord is 0,1245. All right, so dis, dis is dis 'n maklik een. So as jy deel met 10, dan skryf jy komma 1. As jy deel met 100, dan skryf jy 2, as jy deel met 1000 dan skryf jy 3. En hy skuif na links as jy deel en hy skuif na regs as jy maal. Maak sin? Hy word groter as jy maal, hy word kleiner as jy deel. Maar wat van die volgende een? 0,005 maal 'n uh, gedeel deur Um 5. So ek het 0,005 en ek deel hom met 5. Hoe doen ek hierdie som? Hoe gaan ek te werk met hierdie tipe som? Nou die groot ding is is ja, om 5 in 0,005 in te deel is nogal wild. Maar kom ons maal. Maar nou, ek wil nie die breuk, hierdie breuk deel mag wil ek nie verander nie. So 0, en dan kom ons kyk gou, 0,005 gedeel deur 5. Dit gee vir my 'n antwoord van 0,01. Maar wat ek wil sê is ons mag nie sakrekenaars gebruik nie. Ek gebruik hier net as 'n verduideliking. Hierdie 0,001. Ek wil nie die waarde verander van hierdie breuk nie. So ek gaan dieselfde doen wat ek onder doen is bo doen. So as ek hiermaal met 'n 1000 maak maal onder ook met 'n 1000 dan ek moes nie die breuk deel verander nie want dit is bo en onder is 'n ekwivalente breuk. So sy waarde het nie verander nie. So Op die ou einde het ek as ek maal 1000 het ek 5 en ek het onder het ek 5000. Alraai, want ek wil weet. So dis 5 gaan in 5000. sien julle dit? So 5 ehm wel 5 uit 5000 of dan nou ehm um, 5 gaan in 0,005 in. So jy kan dit of so gaan skryf. Of jy kan net langdeling gaan doen. So as ons langdeling gaan doen, dis die ander manier. Alrite, so nou het ons 5 gedeel deur 5000, dan kan jy ook nou langdeling gaan toepas. As jy dit soet, jy wil ultimately wil jy net hierdie eintlik hê as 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 'n heel getal. Alrite, so hierdie moet altyd 'n heel getal wees sodat jy hom kan inmaal. 5 gaan in 0 nul keer, né? Nee, dan word 0005 gaan in 0 nul keer. 5 gaan in 0 nul keer. 5005 in een keer daar dit jou antwoord 0, 0,01. Maar hierdie een moet altyd 'n positiewe 'n 'n heel getal wees. So as ons byvoorbeeld hierdie vraag doen. Hier het ons nou ewe skielik 0,36 gedeel deur 0,12. Hoe gaan ek te werk? Wel, hierdie 0,12 wil ek graag. So ek gaan maal met 'n 100 op 'n 100, né? Nee? So dit beteken dit is 36 op 12. Ek het niks verander van die breuk nie, dis dieselfde breuk. En die antwoord 12 vind en daarin drie keer. So my antwoord is 3. OK. So dit is dit is die een fout van hierdie ding. As ek goue ander vragie kan doen vir julle rakende dit, ek dink hierdie was nou nice, maar dit dit kan bietjie beter verduidelik word met mog, jy weet, voorbeeldjies. So kom ons kyk gou na nog 'n voorbeeld en ons sê byvoorbeeld ek het ehm um, 0,035 gedeel deur 0, ehm um, uh, um, kom ons sê 0,7. Alraai. So kan hulle in mekaar indeel. 0,035 gedeel deur 0,07. Alraai. So daar is 'n lekker antwoord. So sy antwoord is 0,5. Maar hoe doen ons dit sonder 'n sakrekenaar? Nou weereens Ons gaan skryf dit as 'n breuk 0,035 op 0,07. Dan wil jy die ondergene moet ten minste 'n heelgetal wees. So ek gaan maal met 100, né? Nee? So ek gaan onder en bo maal met 100. Ekwivalente breuke, ek verander niks, maar die komma skuif 2 elke keer. So dan het ek 3,5 en ek het 7. So as ek nou langdeling gaan doen, dan het ek 7 buite en 3,5 binne. Dan sê ek 3 gaan eh uh, 7 gaan in 3 keer 0. De, dit bly 0. 7 gaan in 35 in 5 keer. 5 x 7 is 35 en eh uh, dit gee dan vir my 0 en dan sit 00000. En My antwoord is 0,5. Jy kon dit nog verder gevat het. Jy kon met 'n 1000 boon ondergemaal het. As jy moet dit 'n 1000 boon ondergemaal het, dan sê jy gekry het 70 en 35. As dit vir jou makliker is om sulke somme te doen waar jy byvoorbeeld 70 en 35 het, dan sê 70 gaan in 350 in. Kan nie, so dis 0. En aan 70 gaan in 350 in. Al, hy gaan 5 keer in. Sien jy, so jy gaan die, dieselfde antwoord kry elke keer. So dit is dan wat jy probeer beoog is jy moet die desimale net so skuif. So jy kry ekwivalente breuk sodat daar heelgetal is ten minste aan die onderkant sodat jy dan daai heelgetal kan indeel met die langdeling metode om dan jou desimale antwoord te kry. Ek hoop dit maak sin, nê? Ek gaan kykie video's in die inhoud ook. Daar is ook twee lekker video's wat dit ook verduidelik, selfe metode, nog ander voorbeelde en dan gaan probeer die assessering. En as jy oefening soek, werkboek, gaan kyk in die werkboek. Ehm, um, dis hy. As jy enige vrae het, uh, sien ek jou dan uh, in die volgende les.